Hi almal, ek is Danel en ek groet julle in die wonderlike naam van Jesus Christus. Nou, ek het 'n baie belangrike woord wat ek met julle wil deel, 'n profetiese woord wat ons as 'n gesin eintlik al teen die 26ste Februarie ontvang het. En die rede hoekom ek dit met julle deel is ek glo dit is 'n woord vir almal, vir wat betrekking het tot eindtyd profesie. En die rede hoekom ek dit nou eers ook deel is, ek moes eers self gaan seker maak by die Here wat hy deur hierdie woord wil sê en vir die profesie verstaan. En soos ek nou meer van dit gaan vertel, sal jy meer verstaan hoekom ek dit nou eers deel. Want ek self het nou eers 'n in-diepte studie daaroor gaan doen en en die Here het intussen tyd baie meer dingetjies geopenbaar om die legkaartstukkies net meer bymekaar te sit. So, ek gaan inval en vir julle vertel dadelik wat gebeur het. So, ek wil hê jy moet asseblief mooi luister, gaan neem notas as jy nie as dit vir jou 'n bietjie baie inligting is om nou te onthou. Andersins kan jy net luister as jy nou nie 'n persoon is wat baie in diepte in Bybelprofesie ingaan nie, vir spesifieke eindtyd profeseë nie, dan kan jy maar net luister. Ek sê altyd vir mense, bære dit in die agterkant van jou kop en soos dinge uitspeel in die wêreld, die legkaartstukkies bymekaar kom, dan is dit net altyd wonderlik om te sien hoe die Here ons voor die tyd gewaarsku het van hierdie dinge, hoe dit gaan gebeur en hoe dit in plek val. So, ek moet ook noem, met hierdie in-diepte studie wat ons gedoen het, as gesin, wat ek saamgetrek het, ek het natuurlik hierdie, woord wat die Here met ons kom deel het ek net aan 'n paar mense in ons binnekring gedeel, onder andere ons Bible study groep, en dan nou ook 'n paar mense wat geestelik insaai in ons lewe, het ons dit ook mee gedeel. En maar dit is so baie van hulle weet hiervan en sal kan getuig dat dit wel iets is wat ons nou al reeds in Februarie ontvang het. En so vir julle wat nou regtig 'n dieper studie van dit wil maak, gaan ek ook die PDF studie sal ek dan nou oplaai op my Telegram channel, 5over4 Ministries se Telegram channel. So jy kan dit daar gaan aflaai. En vir die van julle wat op my WhatsApp groepie is, ek sal dit onderaan die WhatsApp groepie ook deel. So jy kan dit dan daar aflaai en dan vir jou uitdruk en dan rustig daardeur gaan. Dit is regtig 'n baie goeie, volledige studie wat gedoen is, wat vir jou al die parallelle wys rondom die boek van Amos. Julle sal mooi verstaan nou wanneer ek dit nou meer verduidelik, in diepte verduidelik. Goed, so eerstens voor ons begin, kom ons bid net gou eers. Almagtige God en Vader, baie dankie Here dat U altyd daar is, Here dat U kinders in ag neem, Here, wanneer hierdie dinge gebeur, Here, dat U ons waarsku, Here, te midde van hierdie chaos in die wêreld, Here, dat U nog steeds afkom met die Gees en vir ons waarsku en dinge aan ons openbaar nog voor dit gebeur. Here, al die lof en prys en eer kom U toe. Ek bid, Here, dat elke een wat luister na hierdie video en na hierdie woord, Here, dat U hulle magtig sal gebruik, Here, in die toekoms, Here, dat U hulle geestelike oë en ore sal salf, Here, vir 'n tyd soos die, Here, al is dit net om op en wakker en waaksaam te wees oor dit wat gaan kom en dit waarvoor U ons wil voorberei. Ek bid, Here, dat U teenwoordig sal wees nou, Here, en Here, dankie. Ons wil net sê dankie dat U absoluut altyd daar is vir ons as U kinders, Here, en dat ons net nooit in chaos in sal gaan sonder dat U dit nie vir ons vooraf waarsku teen nie. Ons loof U en prys U en al die lof en eer kom U toe. Amen. So goed. Op 26 Februarie, die oggend het my man wakker geword en hy het gesê dat hy het 'n droom gehad, 'n baie snaakse droom. Hy droom nie baie nie, maar die Here gee vir hom nou en dan ook profetiese drome. En
Dit was 'n baie kort droom, hy vra toe vir my, of hy sê so half, maar hy sê, daar is mos 'n boek soos Amos in die Bybel, nee, en ek sê, ja, daar is, ek sê, dit is een van die profetiese boeke, in die Bybel, en hy sê toe vir my, nee, want dit is wat hy gedroom het, hy het gedroom, in sy droom, het hy uit 'n droom uit wakker geword, en hy het, wakker geword uit die droom waar hy die woord Amos gesê het. Hy het wakker geword terwyl hy sê Amos. En so het hy toe nou gaan en vir homself in die droom het hy met homself geredeneer, jy's presies dit wat hy nou vir my gevra het, is daar nou 'n boek soos Amos in die Bybel, of is daar nou nie 'n boek soos Amos in die Bybel nie, maar hy is doodseker daar is so 'n boek, en hy probeer dit nou soek in die Bybel, maar hy kry nêrens die boek van Amos nie. En ewe skielik kom die getal 0355 op. En hy besef toe, dit is seker nou maar die bladsynommer waar hy die boek Amos gaan kry, en hy blaai na bladsy 355 toe, maar hy kry nie die boek van Amos nie, en ewe skielik hou hy toe op droom. So, dis toe wat hy nou net vir my vertel. En ek weet nie dadelik, kyk, as die Here vir mens 'n getal gee, en as die Here vir mens 'n spesifieke boek gee, met mens aandag gee op daaraan, maar dit is glad nie iets wat ons behandel het nie. Dit is eintlik 'n boek wat ek nog glad nie in diepte bestudeer het nie. Ek weet van Amos, omdat baie ander eindtyd boeke en profete wel verwys na die boek van Amos toe, en Amos die profeet. So, as jy eintyd profesie gaan bestudeer, gaan daar 'n paar verwysingsskrifte jou na Amos toe vat. So dit is maar wat ek van die boek van Amos af weet. Weet, as ek nou kan terugdink daaraan. En ek sê wel, ek sal weer gaan bid, en hy moes toe nou werk toe gaan, en ek sê, hy moet sommer, terwyl hy, as hy iewers 'n kansie kry, terwyl hy nou wag vir sy vrag om te laai of af te laai, dan moet hy sommer so lank deur Amos begin lees, in sy Bybel wat hy het in sy trok. So het ek nou hierdie interessante bevindings gemaak. So, dit is wat ek nou wou gesê het, as jy dit wil neerskryf, kan jy dit neerskryf, anders kan jy dit maar net bære vir inligting, maar dit is baie, baie interessant. So, ek het gaan kyk, eerstens wat ek altyd eers doen, is as ek 'n droom gekry het, of as iemand my vertel van 'n droom, wat hulle my vra om hulle te help met die uitleg mee, dan skryf ek altyd die datum neer in my droomjoernaal, want is baie belangrik, want baie keer sal die Here vir my later weer, soos julle nou sal hoor, terugvat na iets toe, en dan kan ek sien die tydlyn, hoekom en waarom, en die rede hoekom die Here dit daai spesifieke dag of jaar vir my gegee het, of vir daai persoon gegee het as 'n bevestiging. So, skryf ek die datum neer, en soos ek die datum neerskryf, dit was 26 Februarie 2026. En dadelik sien ek hierdie getal, dat dit is 2602 2026. En dit is amper of dit 'n mirror, 'n spieelbeeld is van die ander ene wat reflekteer. En dit staan dadelik vir my uit, en is asof die Heilige Gees praat met my, en sê vir my, gaan kyk bietjie na wat die getal 2602 beteken. Die Here het al baie kere met my so gewerk, en dinge vir my so geopenbaar, soos ek al vroeër ook aan julle verduidelik het. As jy nou van my vorige video's gekyk het, sal jy verstaan dat die Here baie in getalle ook met 'n mens kan werk. Die hele Bybel daar is vol getalle waar die Here oor en oor dieselfde getal gebruik vir sekere goeders wat 'n spesifieke profetiese betekenis het, of 'n betekenis agter dit het. So daar's tot 'n hele boek numeri wat dan numbers is in Engels. So die Here is baie gestel op getalle. Vir 'n rede, en soos vir die van julle wat nou nie weet nie, elke Joodse alfabetletter het ook 'n numeriese waarde wat dan nou iets beteken. So dit is nou nogal 'n teaching op sy eie. So, toe skryf ek dit nou neer, en ek gaan kyk toe nou wat beteken die 2602. En dit beteken die woordjie, dit vat jou na die woordjie ryp toe, soos frost in Engels.
En as jy nou na daai woordjie gaan kyk, vat hy na hy het 'n skrifgedeelte daarby onder die Strongs kodes, Hebreëus kodes wat vir jou vat na die Psalm 78 toe. En ek gaan skryf toe Psalm 78 neer, ek gaan nou weer terug daarna toe kom. En dan nou ook, dit beteken, ek gaan sien, ja, en as jy na die Griekse strongskode toe gaan, want jy kry die Hebreëse die Hebreëse strongkodes en die Griekse strongkodes, want omdat die Bybel is, die Ou Testament is in Hebreëus geskryf, die Nuwe Testament is in Grieks geskryf, en dan die Grieks sê dan, dit is 'n fondasieplan, net, dis waarop dit neerkom, en hy gee vir jou skrifte soos in Openbaring 13, 1 Petrus 1 vers 20 en Hebreërs 9 vers 26, wat dan nou ook handel oor waarskuwings oor die eindtye en so aan. So, dit was vir my baie interessant. So, dit was wat die datum aan betref. Ek moet net noem toe my man nou by die huis kom. Eerstens bid ek sê Here, as dit nou wel iets belangrik is, dan moet hy net vir my bevestiging gee. Want baie keer, jy weet, ek is baie deeglik, ek ondersoek maar alles wat ek voel, die Heilige Gees my aandag op sit, en ek sit dan vra ek maar altyd vir bevestiging vir die Here, en so vra ek vir die Here vir bevestiging, en toe my man by die huis kom, toe sê hy, iets wat vir hom baie interessant was, het ek agtergekom vandag se datum, dat hoe die datum is, dit was vir hom baie vreemd, en dit is iets wat my man glad nie sal noem nie, dit is nie iets wat hy gewoonlik sal agterkom nie, maar ja, dit is niets vreemd vir hom om nou dit vir my te sê, en toe weet ek dadelik, okay, dit is op die regte spoor, dit is wat die Here toe nou vir my wil uitlig. En terwyl ons nou op daardie onderwerp is, toe sê ek vir hom, ja, en weet jy wat daardie die datum toe nou na lei, is Psalm 78, en ek lees toe vir hom die hele Psalm 78, en hy sê toe vir my, maar dit is asof jy dit klink net soos die boek van Amos, die Psalm 78 klink nou net asof hy die hele boek, soos wat hy die hele boek Amos gelees het. So weer eens is dit nog 'n wonderlike bevestiging dat die Here vir ons wil sê, fokus nou op Amos, 'n bevestiging daarvan, en dat hy wil hê ons moet deur die boek werk. Nou die volgende getal wat daartoe nou genoem is 355. Ek gaan kyk toe wat beteken die getal 355. En die getal 355 kan beteken genade, en dit beteken ook, okay, weer eens in die Hebreëus genade, en in die Grieks beteken dit vernietig, en in Engels is dit consume and destroy, nee? So vernietig, nee? En totaal en al verswelg. So 'n paar dae later, ek gaan ons weer en weer spring, dis maar hoe die Here my gewerk het, 'n paar dae later, dit was nou die Vrydag, die donderdag gewees, en die maandag, toe is ek nog besig so, om deur al die dinge te werk, en ewe skielik, toe ek my Facebook oopmaak, is daar, ek het nie al vir gesoek nie, ek was glad nie die rede hoekom ek daarop was nie, ek was juist besig, ek wou net iets op my Christelike blad gaan post, is al hierdie hele post wat opkom, oor Purim wat begin het, daardie week, eerste week in Maart, en dit is mos die fees van Ester, se vas, wat hulle vier, en daar staan groot geskryf, hierdie vas van Ester was die eerste keer wanneer dit gevier is, en wanneer dit plaasgevind het, was 355 voor Christus. So, dit was vir my, wow, want nie net is dit iets wat toe nou gebeur het in daai tyd nie, maar dit is toe nou juis in hierdie tydperk, wanneer
ons hierdie woord ontvang het, dat hierdie oorlog van Iran toe nou begin het, want ons het op donderdag het ons die woord gekry, en ek gaan nou verder uitbrei daaroor, ek het nou 'n bietjie vooruit gehardloop. Ons het die donderdag die woord gekry van destroy en consume, en toe die Saterdag het Israel en Amerika mos Iran binnegeval. Goed, nou om bietjie terug te gaan. So het ek weer eens, ek wil gaan kyk, die Heilige Gees my gelei. Ek het in 2019 het ek 'n woord van die Heilige 'n woord gekry by die Here, en hy het met my gepraat oor ek het 'n droom gehad oor 2030 wat daar groot dinge gaan gebeur. Ek is nie presies nou nog nie seker presies wat nie. Dit is ek noem dit maar net 'n high watch jaar, iets wat groot in die gees gaan gebeur. Toe die Heilige Gees my gevat om 'n tydlyn te maak van 2019 tot en met 2030 en vir my gewys wat elke jaar beteken volgens die Hebreëse kalender, en ek wou toe gaan kyk het wat beteken 2026, omdat daai 2026 so vir my uitgestaan het, en ek gaan kyk toe wat beteken 2026, en 2026 voordat ek toe nou daar uitkom, eers dit sê 2026 beteken toe nou ook dit is to kill, slay, destroy, murder. Dit is wat 2026 beteken, né? En dan as jy nou gaan kyk na die Hebreëse jaar, wat dan nou 5786 sal wees, dan beteken dit om jou oë toe te maak, jy weet, want basies cover jy oë, want dit kan nou wees, jy wil nie sien nie, of jy hou jou blind, of dit is te erg om te aanskou, weet, oorlog, so dit kan nou baie tipe dinge beteken. En ek blaai so dit net so omblaai, iets fantasties. Toe ek so omblaai, want ek het my tydlyn begin by die een blaai, en ek het so oorgegaan na die ander blaai, toe ek so omblaai om te kyk na by die volgende bladsy wat ek geskryf het. Toe staan daar in groot geskryf, hoe ek dit nou nog met 'n highlighter, hier sal julle sien, met 'n highlighter, ek weet nie of jy kan sien nie, hierso het ek gehighlight. Amos 3, vanaf vers 3 tot 8. En dit wil ek vir julle lees, en dit is iets wat die Heilige Gees vir my absoluut uitgelig het, en wat vir my bitter interessant was, rakende hierdie oorlog. Wat ek toe nou ook eers na die tyd gehoor het. Ek gaan gou vir jou lees. Sal twee saamloop, as hulle dit nie afgespreek het nie? Sal 'n leeu in die bos brul, as hy niks het om te vreet nie? Sal hy in sy boerplek roep, as hy nie gevang het nie? Sal 'n voël in 'n wip op die grond val, as daar nie 'n strik vir hom gestel is nie? Sal 'n wip op die grond toeklap, as dit nie iets gevang het nie? Sal daar in 'n stad op 'n ramshoring geblaas word, as die inwoners nie geskrik het nie? Sal daar 'n ramp oor 'n stad kom, as die Here dit nie gebring het nie? Die Here God doen niks, as hy nie sy besluit bekend gemaak het aan sy dienaars, die profete nie. Die leeu het gebrul, wie sal nie bang wees nie? Die Here God het gepraat, wie sal nie as profeet optree nie? Net so ver. En toe ek dit lees, toe skrik ek my amper boeglam, want dit is waar dit nou baie interessant raak. Hierdie hele 'n missie van Israel, kyk, hulle noem elke keer hulle missies het sulke spesiale name. Nou hierdie missie se naam is The Roaring Lion. Julle my nie glo nie, gaan kyk, gaan Google dit. Dit is die missie, die geveg teen Iran op die oomblik is genoem The Roaring Lion. En hier praat God van dat die Roaring Lion, as hy nie brul die leeu nie, hy gaan die mense waarsku, hy gaan die stad inneem. En so ook sê hy sal sy profete waarsku voordat hierdie dinge gaan gebeur,
ek noem myself nie 'n profeet nie, ek noem nie my man 'n profeet nie, maar ek het spesifiek 'n profetiese bediening, ek weet, en die Here gee baie keer van 'n profetiese woord. So die Here lig ons altyd in van dinge voor dit gaan gebeur het. So die donderdag het hy al hierdie woord gegee en Saterdag het dit gebeur. So natuurlik ons kan nou niks daaraan doen nie, want dit is klaar so beplan al voor die tyd dat hierdie dinge gaan gebeur en dit gaan in vervulling kom. So wat wil ek nou vir jou eintlik sê deur hierdie hele Amos profesie? Wat beteken dit nou vir ons huidiglik? So op die oomblik kan ons maar net op die kantlyn sit en wag en kyk hoe God die stukkies op die skaakbord skuif. Ek is oortuig daarvan dat dinge in plek geskuif word vir die Gog en Magog oorlog, die Esegiel 38 profesie, om in plek te val en dan om in vervulling te kom. So ek dink jy kan sien al die rolspelers is besig om ook 'n vinger hier in die pastei te kry, want jy hoor nou al klaar van Turkye wat iets te sê het, wat meer betrokke wil raak. Jy hoor China, soos julle weet, ek het 'n video gemaak in die begin van Januarie, waar die Here vir my 'n droom gegee het oor China en Derde Wêreldoorlog. China het ook nou begin op stroppelis raak. Ons sien daar die straat van Hormuz word nou, dan sy oop, dan sy toe. So daar's baie wrywing wat tussen klomp lande ontstaan. En dit help nie ons raak nou kwaad vir Donald Trump of vir Iran of vir wie die rolspelers is Israel nie. God is nog steeds in beheer. God beplan die dinge so. Hy is die een wat maak dat die leeu brul. Hy is die een wat maak dat hierdie skuwe geskuif word. Ja, dit is nie lekker nie, daar's oorlog, mense gaan dood. Dit is baie hartseer, maar ons kan nou niks daaraan doen nie. Dinge moet gebeur soos dit gebeur, sodat ons kan nader kom aan ons einddoel, waar Jesus ons op die einde van die dag gaan kom haal. As jy 'n eindtyd profesie ken, weet jy, dit is wat die Here ons teen waarsku en sê, luister, kry jou lewe reg. Jy's nie hier op 'n joyride nie. Jy's hierso om siele te wen vir Jesus. Natuurlik kan jy dit geniet ook en jy kan 'n wonderlike lewe hê, maar jou groot einddoel is om siele te wen vir Jesus soveel as moontlik, want dit is klaar geskryf in God se woord dat dit gaan al hoe slegter raak soos ons nader aan die eindtyd beweeg. So wanneer jy nou daardie studie gaan doen, meer in diepte studie, want ek glo dit is wat die Here vir ons ook nou te wys is, om my gesê gaan lees die boek van Amos, nie net sodat ek by hierdie Amos gedeelte kon uitkom om juist te sê dit is nou the roaring lion nie, maar die hele boek van Amos wys vir ons basies maar net dat Israel en die omringende nasies gaan gestraf word, soos hulle in die verlede gestraf is daar nog profeseë wat onvervuld is. Ek het in daardie studie mooi vir jou uiteengesit watter profeseë van Amos, daar's 9 hoofstukke, is vervul en watter is nou nog nie vervul nie. Maar soos ons ook lees in wat is nou die boek Prediker, weet daar's niks niets onder die son nie. Alles word herhaal, want die Here is genadig. Soos ons weer eens gesien het, hierdie 355 beteken ook genade. Hy's genadig want hy wil ons waarsku, hy wil ons tyd gee en sê luister, kry jou lewe reg nou terwyl jy kan. Sê vir soveel mense, want daar word ook weer eens verwys na die dae van Noag en Lot. Ons kan sien ons lewe in daardie dae. Ons kan sien dis presies wat gebeur het as jy nou Amos gaan lees hoe die mense gelewe het in daardie tyd ook. Hulle wou nie luister nie, die straf van God het oor hulle gekom en dit is wat weer gaan gebeur in die groot verdrukking. Weet tydens die 7 jaar groot verdrukking. So ja, hopelik is ons nie hier nie. Ek glo vas die Here gaan sy kinders kom haal met die wegraping, maar jy moet nog steeds, jy hoef nie in vrees te lewe nie, maar jy moet nog steeds lewe sodat jy reg kan wees 'n verhouding met Jesus het, sodat jy kan saamgaan, sodat jy nie deur dit hoef te gaan nie. So en dat jy soveel as moontlik mense kan waarsku. So moet jy in vrees wees nou, moet jy angstig raak, glad nie. Die Here gee nie vir ons 'n gees van vreesagtigheid nie, liefde, krag en selfbeheersing.
En so ons moet opgewonde raak as ons hierdie dinge sien gebeur, al is dit hoe hartseer, maar ons moet opgewonde raak want ons sien God se plan is besig om in vervulling te kom en ons is besig om die legkaartstukkies is besig om by mekaar te pas. So ek hoop jy raak opgewonde saam met ons. Ek hoop jy gaan bestudeer die boek van Amos en kry 'n bietjie agtergrond oor wat God vir ons wil sê, sy kinders en ja, hou dop wat gaan gebeur. Hou Turkye ook baie dop. Ek sê dit baie vir mense. Dit is 'n groot dit is een van die drome en dinge wat die Here al lank al vir my uitgewys het, is Turkye wat 'n groot rolspeler gaan wees. Mense vergeet van hulle dink nie baie van hulle nie, hulle bring dit nie in nie, maar ja, hou hulle dop, hou China dop en dan kyk ons maar hoe hierdie dinge gaan uitspeel. Tot ons volgende keer weer gesels. Shalom.